Goeienaand, welkom bij Doringklip van die kerk se leefdiens. Het is my voorreg om vanavond hier saam met jou te wees. My naam is Chris Swart en ek glo dat die Here by jou is. En daarom kan ek jou groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Mag die Here, jou Here, vanavond ontmoeting met jou hê. Mag jy iets van hom leer. Mag jou leven beter daarom toe wees. Nou ons gaan vanavond bietjie werk met hoofstuk 12 van John Ortberg's boek The Me I Want To Be. En voordat ons verder daarover gaan gesels, wil ek hê dat julle moet gaan dink oor die vraag, is jy verslaaf aan iets? Is daar iets wat jou vasthou in hierdie lewe? Wat jy sukkel om te los? Terwijl jy daaraan dink, ja, as jy wil, dan kan jy die video pause, maar andersins luister na die liedjie Another in the Fire. Ek dink dit is een gepaste lied vir die thema, want wanneer ons in moeilike dinge is, moeilike tye, dan weet ons dat die Here by ons is. Selfs wanneer ons sukkel met dinge in ons lewens, dan weet ons dat God geduldig is en lief is vir ons en dat hy ons nooit sal los nie. Dis natuurlijk die goeie nuus vanavond. Is dat God by jou is. Maak nie saak waar in jou lewe jy is nie, in watter omstandighede nie, is hy sal jou glad nie los nie. So kom ons luister na Another in the Fire en dink oor hierdie vraag en as jy bietjie wil gesels met die mense wat saam met jou daar is, pause die video en gebruik die geleentheid sonder om daaroor te gesels. Is ek verslaaf aan iets? Kom ons sing saam. There's a grace when the heart is under fire. Another way when the walls are closing in. And when I look at the space between where I used to be and this reckoning, I know I will never be alone. There was another in the fire. Standing next to me, there was another in the waters, holding back the seas. And should I ever need reminding of how I've been set free, there is a cross that bears the burden where another died for me. There is another in the fire. Death left for dead beneath the waters. I'm no longer a slave to my sin anymore. And should I fall in the space between what remains of me and this reckoning, either way I won't bow to the things of this world. And I know darkness bows to him.
I can hear the roar in the heavens as the space between wears thin. I can feel the ground shake beneath us as the prison walls cave in. Nothing stands between us. Nothing stands between us. There is no other name but the name that is Jesus. Was and still is and will be through it all. So come what may in the space between all the things unseen and this reckoning, I know I will never be alone. I know I will never be alone. There'll be another in the fire. Be another in the waters, holding back the seas. And should I ever need reminding how good you've been to me, I'll count the joy come every battle, 'cause I know that's where you'll be. There'll be another in the fire, standing next to me. There'll be another. Joy come every battle, 'cause I know that's where you'll be. I'll count the joy come every battle, 'cause I know that's where you'll be. I'll count the joy come every battle, 'cause I know that's where you'll be. So jy het nou gepraat oor die idee van is jy verslaaf aan iets? Nou mense dink altyd aan iemand wat verslaaf is as iemand wat aan alkohol verslaaf is of dwelms verslaaf is of sigarette verslaaf is, pornografie of dobbel. Maar Richard Rohr in sy boek Breathing Underwater maak 'n goeie argument daarvoor dat alle sonde verslawing is. Wat is sonde? Sonde in beginsel is om teen God se wil te gaan, is om nie God se koninkryk te soek nie, maar jou eie koninkryk te soek. Dit is om te doen wat jy dink reg is, sonder om met God te raadpleeg. So dit sluit die ooglopende, die obvious verslawings in. Maar dit is ook maar die klein goedjies wat in ons lewens is, wat ons dalk nie so maklik sal sien as verslawings nie, soos die ongeduld of die liefdeloosheid. Wanneer jy jouself voorop sit en vergeet van jou naaste. Dis 'n verslawing aan jouself. John Ortberg sê in hoofstuk 12 van sy boek In the Me I Wanna Be dat hulle het gaan visvang en dit was vir hom eintlik snaaks hoe visse elke keer vir dieselfde ding val. Dis nie asof hulle leer uit hulle foute nie. Hy sê visse is in 'n skool, maar hulle leer nie eintlik baie nie. So hy sê hulle, jy sit 'n stukkie aas aan 'n hoek of 'n vals leer, dit is nie eers regte aas nie, en dan daai vis kom in en hy byt daaraan. Hy het nie geleer van die ander vis wat gevang is deur daai. Elke keer vir dieselfde ding sal hulle val. Nou, ons vraag kan wees, is hoe kom ons wat intelligent of talentvol of goed groot geword het, hoe kry ons dit reg om soos daai visie elke keer vir dieselfde goed te val? Paulus sê in Romeine 3 vers 9 tot 10, dat, of 9 tot 20 eintlik, dat ons allemaal het afgedwaal.
ons allemaal sukkel, ons allemaal het op een manier iets in ons wat wegskram van God af. Niemand van ons krijgt het recht om perfect te leven. Maar kom, ik lees dit vir jou. Romeine 3 vers 9 tot 20. Waarop komt dit dan neer? Is ons als Jode dan beter als die ander? Glad niet. Want ons het al bewys dat Jode en nie-Jode allemaal in die macht van die sonde is. Daar staan immers geskrywe, daar is niet een wat regverdig is nie. Selfs nie een. Daar is niet een wat verstandig is nie. Daar is niet een wat naar die wil van God vra nie. Allemaal het afgedwaal, allemaal het ontaard. Daar is niet een wat goed doen nie. Selfs nie een nie. Hulle keel is oop graf, met hulle tonge bedrieg hulle. Oor hulle lippe kom woorde so giftig soos slange. Hulle mond is vol vervloeking en bitterheid. Hulle voete is vinnig om bloed te vergiet. Hulle laat een spoor van verwoesting en ellende achter. Die pad van vrede het hulle nie leer ken nie. Ontzag vir God het hulle nie. Dit weet ons, alles wat Moses se wet sê hy vir die wat die wet het. Niemand sal hom dus kan verweer nie. En die hele wereld is strafwaardig voor God. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding door God vrygespreek word nie. Inteendeel, dier die wet leer mens wat sonde is. So ons allemaal, sê Paulus, het afgedwaal, allemaal het ontaard. Ons allemaal het hier die sondige dinge in ons. So wat staan ons te doen? Die story van Adam en Eva vertel ons eindelijk so bietjie van ons aard. Adam en Eva eet nie die appel omdat die appel lekker lyk nie. Adam en Eva eet die appel omdat hulle wil soos God wees. Hulle wil die plek van God inneem in hulle eie lewens. En dit is daai wil van ons, daai soeke na ons eie koninkryk, wat eintlik die moeilikheid is. Dis hoekom ons afdwaal. Maar dis ook daai ding van vrye wil wat in ons is. Dat ons die vermoë het om te kan kies. Dat God sê, julle kan my lief hê, maar ek gaan julle nie dwing om my lief te hê nie. Julle kan my lief hê omdat julle my lief wil hê. Het is wonderlik dat God vir ons die geleentheid gee om te kies. So om die beste weergawe van jouself te wees, is om dan eerder die versoeking te vermy. Maar as ons het in ons aard het om versoek te word, is dit so ontzaglik moeilik om het te vermy. Want ons wil graag daai goed gaan soek wat die gat in ons lewe vul. Daar is een gat in jou lewe wat eindelijk maar net deur God gevul kan word. Maar ons dink ons kan ander maniere vind om het te vul. Dinge wat lekker laat lyk word deur die wêreld. Ons kyk na akteurs en ons kyk na mense wat wat ryk is en mense wat suksesvol is. Ons dink ons wil soos hulle leef. Ons dink ons gaan gelukkiger wees as ons soos hulle kan leef. Maar ons vnyk onsself, ons misgis onsself. Want is eintlik net in jou verhouding met die Here wat jy 'n volle, komplete mens kan wees. Nou, as ek nou dit sê, dan dink ek ook aan die idee dat dis juis in die versoekings waar die potensiële groei lê. Want waar word jy versoek? Wat is die goeders wat vir jou moeilik is? Dit is die goed wat jy moet oorgee aan die Here. Dis daai goed wat jy moet leer hoe om anders te dink. As jy sukkel om sekere mense lief te hê, dan is dit in liefde wat jy moet groei. As dit is om geduldig te wees, dan gaan God vir jou geleenthede gee om geduldig te wees. Maar hy gaan saam met jou daar wees. Hy is saam met jou in die vuur, another in the fire. So,
1 Korintiërs 10 vers 13 sê die volgende, daar staan geen versoeking wat meer is als wat de mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrouw, hij zal niet toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. En als die versoeking kom, zal hij ook die uitkomst gee, zodat julle dit kan weerstaan. Als die versoeking kom, zal hij die uitkomst gee. By implikatie daar is hij met jou. Hij is bij jou. Hij laat je niet alleen, hij is in die vuur saam met jou. So wonderlik is dit, is dat God geeft jou geleentheid om te groeien. Hij gee nie vir jou iets wat bo jou vermoë is om te hanteer nie, en hij is bij jou. Hij helpt jou in jouw omstandighede waar jy is. Maar nou is dan natuurlijk die oude vraag van, kan ons net aanhou sonde doen? Kan ons net aanhou met diezelfde goed? Als ons aanhou en aanhou en aanhou en sukkel en sukkel en sukkel, dan glo ek God sal vir ons help. Hy sal ons vergewe, is eintlik die woord. Hy help nie vergewe. Hy help ons reeds. Hy wil graag hê jy moet skoon gewas wees. Dis kom aan die kruis vir jou gesterf het. Hy het nie aan die kruis vir jou gesterf met voorwaardes nie. Hy het aan die kruis vir jou gesterf vir jou sondes, want hy is lief vir jou. En hy is lief vir jou soos wat jy is. Maar gelukkig is hy lief genoeg vir jou dat hy wil hê jy moet groei ook. Hy wil hê jy moet ontwikkel. Jy is nie vir hom net hierdie projekkie wat hy gou-gou wil afhandel nie. Hy wil hê dat jy die beste weergawe van jouself moet bereik. So 'n vriend van my het op 'n stadium die game testdriver gebruik om dit te verduidelik. Ek weet nie of jy ooit testdriver gekyk het nie. Dit was gespeel het nie. Dis 'n ou game. Dit was nog in CGI. Jy het net nou 'n prentjie gesien van hoe dit gelyk het. So 'n CGI prentjie. Dit was pink en blou. En testdriver het jy geraai op 'n pad en dan was daar afgrond aan die een kant en dan was 'n kraans aan die ander kant en daar was 'n dan kom daar polisie wat jou jaag en dan is daar 'n klip in die pad en dan moes jy probeer om verby die klip te kom en verby die polisie te kom en verby die afgrond. Jy moes nie van die afgrond af ry of teen die kraans aan die ander kant vasry nie. Jy moes kyk hoe ver jy kan kom elke keer. Maar dit was 'n moeilike game, so uiteindelik het jy in 'n klip vasgery, die polisie het jou gevang, jy het van die kraans afgery, of het in die afgrond afgery, en dan het jy twee opsies gehad. Jy kon die game verlaat, jy kon opstaan en loop, of jy kon escape druk. En as jy escape druk, dan begin jy oor. Nou, dit is hoe genade werk, is God gee vir jou die geleentheid om escape te druk, om oor te begin. Hy gee jou die geleentheid om vergewe te word. Maar dan ry jy nou weer op hierdie pad. Jy leef weer, jy leef aan. Maar soos die game is die doel nie om weer in dieselfde klip vas te ry of weer van die kraans af te ry of weer in die van die afgrond af te ry, van die kraans vas te ry. Die doel is om verder te kom, is om die game te probeer perfect klaar maak, so dat jy, dit was die doel, om het klaar te maak. Maar so is die lewe ook, is wanneer jy sondig en wanneer jy groei, is die idee dat jy verby daai klip kom, verby die polisie, verby die kraans, wat ook al dit is, wat jou moeilikheid veroorsaak. Die idee is om die game te probeer goed klaar maak. Paulus sê ons, dis soos 'n resies, ons hardloop die resies, ons probeer dit voluit doen. Maar soos die lewe is, dan struikel ons maar en staan ons op en dan kyk ons of ons kan aangaan. Die doel is nie om te wen nie, daar is nie wenners nie. Die doel is om met volharding, met uithou klaar te maak. Die
uitdaging is eigenlijk is om te verstaan dat sonde doen eigenlijk niet die lekker leven is. Mensen denken wanneer hulle leven vir die Here gee, dan verloor hulle die lekker van die leven. Maar eigenlijk is die lekker van die leven is om die rechte leven te leiden. Om te groeien, om te ontwikkelen. Om juist die beste weergawe van jezelf te wees. God wil hee, jij moet ontwikkelen. Hij wil hee met die beste weergawe van jezelf bereik. En hij geeft jou die hulp om het te doen. So wanneer jij die beste weergawe van jezelf nastreef, wanneer jij eer aan God wil brengen, wanneer jij zijn naam wil loof door jou leven, dan gee God vir jou die hulp om het te doen door die gees. Sy gees woon in jou. Wanneer jij die Here aanneem as jou salig maker, as jy sê, Here, neem my lewe, Here, ek wil in die middelpunt van my lewe stel, dan krijg jij die Heilige Gees. En die Heilige Gees help jou om die beste weergawe van jezelf te worden. En Paulus waarsku ons, hy sê in 1 Thessalonicense 5 vers 19, dan sê hy, moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan. Beteken dat jij moet kies om te luisteren naar God, niet naar jezelf. So wanneer jy in omstandighede kom wat moeilijk is, wanneer jy in omstandighede kom waar jy onder versoeking is, in versoeking is, dan kan jy ook jezelf vragen: waarheen lei hierdie pad? Lei dit naar die beste weergawe van myself toe? Is dit die mens wat ik wil wees? Is dit die waardes wat ik aanhang? En als het niet is nie, dan moet jy die Here smeek. Maak alles, al jou begeertes met smeking en danksegging aan die Here bekend. So die begeertes is in twee kante. Here, ek begeer hierdie vrou, of Here, ek begeer hierdie geld, of Here, ek begeer hierdie leefstijl, of Here, ek begeer wat ook al dit is wat jou verslaving is. En dan kan jy dit aan die Here verklaar. Maar dan as jy die begeerte in jou het om te verander, kan jy sê, Here, yes, ek sukkel. Ek begeer hierdie dinge, maar ek begeer ook om anders te leef. Ek begeer om die goeie lewe te lei. Ek begeer om die goeie pad te stap. Here, help my asseblief daarmee. So wat is vryheid? Mens sal kon sê om jou begeertes na te streef, is eindelijk vryheid. Maar ek het geleer dat vryheid is eindelijk om die regte ding te doen. Want wanneer jy in die sonde is, dan vang het jou vas. Jy voel skuldig. Jou beweegruimte in die lewe raak min. Jy voel asof jy vastgevang is in jou eie wil. Die enigste plek waar daar vryheid is by God. En daarom is dit die goed wat ons na hom toe moet bring en dan juist die Heilige Gees te vra, Here, help my. So, hoekom val ons in die struik? Hoekom laat ons toe dat die versoeking ons vang? John Ortberg skryf dat ons is eindelijk, as ons die hele tijd in die begeertes, in die struik trap, is dit omdat ons nie tevrede is. Daar is 'n ontevredenheid in jou leven wat jy probeer wegvat deur dinge in te bring wat jy dink vir jou gaan help. Maar eindelijk is God die enigste een wat daai gat kan vul. Ware vervulling is in die Here en daarom om die versoeking totaal en al te vermy, moet ons 100% op God fokus. Dit beteken ons moet meer tyd saam met ons spandeer. En wat ook al hoedanigheid dit vir jou is. Vir party van ons is het om stil te word, vir party van ons is het om lofprysing te doen, vir party van ons is het om Bybel te lees, vir party van ons is het om preke te luister, vir party van ons is het om een goeie geestelike boek te lees, vir party van ons is het kombinasie van die goeders, maar ons moet een manier vind waar ons kan groei in die Here.
en jy weet wat jou sterkpunt is. En soos wat ons een paar weke terug gesê het, is God gebruik jou sterkpunte vir jou eie groei. Hy gebruik jou talente en jou passies. Hy wil jou nie wegvat van die passies waarmee jy jou geskep het nie. Hy wil net nie hê dit moet verwronge raak waar jy oorgee aan jou menslike begeertes. Ons leef eindelijk in die consumer culture waar het baie moeilik is om weg te kom van die begeertes af. Want die advertentiewereld is gemaakt daarvoor om eindelijk jou uit te byt op die begeertes en die passies wat jy het. Om het te verwrong. Het is interessant dat die duivel het nog nooit iets geskep nie, maar hy vat dit wat goed is, wat God goed gemaakt het. En hy maak dit sleg. Hy maak dit vuil. Jy moet gaan een manier dink hoe jy vir God kan innooi in die mooie dinge van die lewe, die dinge waarvoor jy juist 'n passie het. John Ortberg sê dat wanneer jy tyd saam met die Here spandeer, wanneer jy groei in die Here, dan het jy soul satisfaction. Dit is my so mooi, is my moeilik om dit te vertaal na Afrikaans toe. Satisfaksie van die siel. Dat jy kry dit by God. En hy sê, wanneer jy die begeertes en goeders begin om die oorhand te kry, is dit eintlik 'n teken dat jy wegdryf van hier af. Dat jy nie genoeg tyd saam met hom spandeer. Hy sê, dis soos die dashboard, die liggies op die dashboard van jou kar, wat sê jy het olie nodig, of jou kar is besig om warm te word. Dit is waarskuwingsliggies. So is hierdie goeders waarskuwingsliggies vir ons. En dan wanneer jy nou struikel, wanneer het gebeur dat ons val, wanneer die sonde die oorhand kry in daai oomblik, dan weet ons eintlik dat die duivel is die versoeker, maar hy is ook die aanklaer. Hy versoek jou, en dan as jy geval het, dan sê jy vir jouself, ek is nie goed genoeg nie, ek het nou alweer gestruikel, ek het alweer 'n fout gemaak. Maar eindelijk sê Jesus, jy kan 'n skuit druk. Jy kan sê, Here vergewe my, as jy moet hard doen wat het bedoel, dan vergewe hy jou sondes. En dan sal hy aanklag van die duivel ook al daarmee begin. Want jy is nog steeds goed genoeg vir die Here. Jy is nog steeds goed genoeg om sy kind te wees. Hy is nog steeds lief vir jou. En hy staan met oop arms en hy wag vir jou om in sy arms in te hardloop. Mag jy dit ervaar, mag jy soul satisfaction ervaar. Mag jy in die Here se arms in hardloop en ervaar hoe hy jou omvou met sy liefde en hoe jy groei en hoe jy vry is van jou begeertes. Omdat jy in Christus is. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U vir ons lief is en dat U ons vry maak, dat U vir ons sielsatisfaksie gee, dat ons die waarheid ervaar by U. Here, help dat ons so sal leef. Dis al hoe nader aan U sal groei. Heilige Gees, help ons, asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As jy vanaand worstel, as jy vanavond iets het wat jy vir die Here wil oorgee, pos die video nou en bid en sê vir die Here, Here, ek kan nie op my eie nie, help my asseblief. As jy vanavond daai stap geneem het om vir die Here te sê, Here, ek kan dit nie op my eie doen nie, help my, as ek bly saam met jou. Dit is 'n groot stap na 'n lewe wat vry en eindelijk maar vol vrede is. Die afkondiging se vandag is die eerste ding die bidlys. Ons dink aan Mia Skabot. Sy is in graad 5 in Louis Laipot Laerskool en sy het 'n auto-inflammatoriese siekte en haar hartjie en longe pla op die oomblik. So ons vra dat jy vir haar in jou gebede hou.
En dan Jeremy en Marlene Roos' dochter Dominique, wat ook groot geworden het in die gemeente. Sy het kanker en ons bid vir haar. Ons bid vir haar dat dit kan beter gaan, maar ons bid ook vir die gesin wat haar op die oomblik dra, haar man en haar kinders en natuurlijk dan ook vir Jeremy en Marlene, ons in ons gebede. En dan Rusoort, daar is 'n hele paar positieve corona gevalle, so ons denk ook aan Rusoort en hoe hulle dit hanteer op hierdie stadium en ons vra dat die Here sal wees by die mense wat in nood is en mense wat nie kan, die ander mense wat nie kan besoek word nie. Want dit is ook natuurlijk een groot tragedie in ons tyd, is dat mense wat alleen is, wat nou hulle familie nodig het, wat nie by hulle familie kan uitkom nie. So ons bid vir hulle ook. Dan natuurlijk soos bid ons soos in die laaste paar weke vir Jan Lou, Dominee Emiel se seun. Hy is besig om te herstel. Dit is wonderbaarlik hoe sy herstel is. Hy het op hierdie stadium dagliks eindelijk vordering wat hy toon. En ons wil vir die Here dankie sê en dankie vir elkeen se gebede wat elkeen wat vir Jan Lou bid, dit maak 'n groot verskil. Dan wil ons ook meegevoel betoon aan die gesinne en families van oom Willem van Rein. Hy was ons nabekoster gewees. Hy is laas Saterdag oorlede. Hy het die coronavirus gekry en ongelukkig was sy gesondheid nie van so aard dat sy liggaam dit kon hanteer nie. En ons dink aan sy gesin en dan dink ons ook aan Irma van der Walt en JP wat in ons sonnigskool is en Irma wat haar pa verloor het en JP sy oupa. So ons vra ook dat die Here vir daai gesin sal troos gee en hulle ma Tannie Magda. En dan is daar 'n paar ander dinge wat ons wil uitlig. Die kerkraad het woensdag aand besluit om vir Anandi te beroep as 'n vierde leraar in die gemeente. Ons is nou besig met die proses oor die ring. Die ring moet nou die pos goedkeur. So ons vra ook dat julle voortgesette voorbidding vir hierdie saak, dat alles sal reg verloop. En dan wil ons ook vra dat ons gemeente sal bydra met die oog op die bediening wat moet aangaan. En vir ons om hierdie pos te dra is 'n geloofstap en ons het ons gemeente nodig op hierdie stadium om die bydraes te gee wat hulle kan sodat ons hierdie bediening van Anandi kan voortsit. Die goeie werk wat sy doen is ons ook oor bly voor en dit het nogals mooi uitgekom op die kerkraad hoe elkeen wat van haar gepraat het met groot lof getuig het oor die werk wat sy doen. So ons vra dat julle asseblief sal aanhou bydra daarvoor. Dan het ons komende Vrydag weer 'n roudas waar ons curry vetkoeke verkoop en kaaskoek en chocolademousse. So die curry vetkoeke is R40 en die kaaskoek en die chocolademousse is R20 elk. En julle kan bestel by Zyna, nommer is op die advertensie. Die advertensie sal ook op ons webwerf wees en die advertensie sal ook op ons Facebookblad wees en ons sal ook by ons dienste in die beskrywings die nommer bysit wat julle kan skakel om te bestel. En dan as julle bestel het, kan julle EFT met jou naam en die woord Roudas daarby. Dan wil ons dankie sê vir almal wat bydra by die naastes in nood. Ons ondersteun op hierdie stadium 24 gesinne wat nie die vermoë het om na hulle self wat hulle inkomste verloor het en nie die vermoë het om op hierdie stadium na hulle self te kan omsien finansieel nie en die gemeente dra by sodat ons daai mense kan sy hande kan ophou in hierdie tyd dat daai gesinne kan kom bo water hou. So dan ons voedingsskema staan stil op die oomblik. Daar is nie op die oomblik 'n voedingsskema wat aangaan nie. Ons
behoort weer na die lockdown te beginnen met die voedingsschema, maar ons vraag dat mensen wat jong en sterk is, zal aansluiten. Ons het mensen nodig wat bijdra met hulle tyd bij die voedingsschema. So asseblief, kom meld aan, bel vir my of vir Dominee Meel of vir Dominee Nelis of vir Dominee Anandi om inlichting te krijgen oor hoe jy kan bijdra die voedingsschema. Voed ook tussen 80 en 100 mense elke dag en ek dink dit is een groot aanwinst vir ons omgeving om so iets te heen. So kom ons bid vir dit en dan bid ook oor jou betrokkenheid of die Here dalk vir jou wil gebruik daar. So dan, Dominee Meel gaan aan met sy reeks oor Nehemia by die formele oggenddiens en die titel van die reeks is Opbou en Herstel en hy is vanochtend bezig met thema 2, visie, beplanning en aksie. So as jy nie vanochtend kans kry om te kyk nie, of as jy dit al gemis het, gaan kyk op die webwerf, gaan kyk op ons YouTube kanaal, of gaan kyk op Facebook, dit sal daar ook wees, en dan volg dit saam, dit is baie goed. So kom ons sing ons slotlied vanavond, ons slotlied is The Goodness of God, en fokus op hierdie woorde, I love your voice, you have led me through the fire, in the darkest night. You are close, like no other. Dat die Heere is saam met jou in die vuur, maar hy lei jou ook daardeur. Soos wat hy saam met Daniel was, is hy ook by jou. Surrendered now, I give you everything.
Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Ontvang dan die seën van die Heer. Mag die Heer jou seën en mag hy jou beskerm. Mag hy vir jou vrede gee. Mag jy weet dat hy by jou is. Dat hy jou deur die moeilike dinge in die lewe wil lei. Dat hy met jou praat, dat jy jou begeertes na hom toe kan bring en dat jy by hom vryheid en vrede en goedheid kan vind. Spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. You have been so, so kind. Overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, and I don't deserve it. Still, you give yourself away. Tear down, coming after me. There's
leads me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't turn it, and I don't deserve it. Still you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love.